Baie welkom by Versteekte Juwele. Waarheid is 'n baie wollerige begrip vandag. Sommige sal sê elke mens het tog maar sy eie waarheid en die een is nie beter as die ander nie. Vir ons as Christene is dit belangrik dat Jesus Christus die weg, die pad na die Vader toe is. Maar dan verwaarloos ons dikwels die volgende funksie van Christus, naamlik die van die waarheid waarvan ons lees in Johannes 14. Wat is waarheid? Dis 'n vraag wat Pilatus ook aan Jezus gerig het by sy verhoor. As jy nou moet hoor in 'n weerberig dat dit -40 grade in Antarktika is, dan kan jy dit glo. Maar wat 'n verskil maak dit aan ons hier in sonnige Suid-Afrika? Dit is hoe die waarheid van die Bybel ook anders is as wat ons dikwels besef. Die waarheid is in 'n persoon, in 'n verhouding. Daar is 'n verhaaltjie van 'n Griek en 'n Jood wat saam op reis was lank gelede, en hulle kom toe by 'n bevrore rivier aan. En hulle vra toe vir mekaar, wat is dit? Die Griek met sy analitiese, feitelike benadering sê dit is gevriesde water. En die Jood sê toe, wat ek wil weet is, kan dit my dra? En dit is wat die beslissende vraag vir die reisigers was. Jezus is die pad wat ons kan dra. Wat dra my deur die lewe? Wat my dra, is die liefde wat God aan my bewys het deur sy seun aan 'n ontsettende dood oor te gee, juis vir my om te lewe. Jezus Christus is die pad wat ons brose en feilbare mense dra en staande hou.